Welkom terug by die groot ontbyt. Ek hoop jy het jou dansstekkies aan. Want ons gesels nou met Ryk Kleynhans. Ons praat oor 'n splinternuwe liedjie getiteld Laat hy loop. Goeiemôre, Ryk. Môre, dankie. Lekker om jou te hê vanmôre. Ja, altyd lekker. Hoorie, vertel nou eers bietjie vir my. Jy's uitgevat. Jy gaan dit soos 'n ou by 'n matriekdans. Waar kom dis nou die leerkruisband, maar dis 'n leerdassietjie nou ook. Propeller. Ja, nee, dis so spesiaal vir my te wees, toe dog ek haal my Ek sê al lank al ons gaste moet bietjie meer moeite doen. Oeh, né? daai is 'n Jy smooth sien. antwoord. Ja. Nee, ek dink dit gaan in 'n oomblik meer sin maak as hulle die musiekvideo sien. Hierdie is hoe ek aangetrek is in die musiekvideo. O, is dit jou music video klere? Ja. Nee, so toe dink ek dit kan nou lekker daarby aansluit. Maar lekker. Ryk, hoe was jou 2025 gewees? Ja, spesiaal. Nee, regtig, as ek dink waar ek 'n jaar terug was en waar ek vandag is, nee, amazing. Ek sien baie uit vir 2026. Wat was vir jou hoogtepunte gewees? Yes, ek wel elke keer as jy 'n liedjie uitbring is dit 'n hoogtepunt, maar ek dink die shows. Dit is my so lekker om die mense te ontmoet by die shows en die crowd net te sien en te interact met hulle. Dis nogal 'n ding, né? As jy kan connect met die gehoor. Ek kom agter deesdae baie van die kunstenaars wat nou groot opspraak maak en jy weet veral onder hulle ondersteuners is die kunstenaars wat na vertoning 'n uur lank staan en foto's neem saam met mense en geselsies maak. Jy dink, hoor hierso, dis ongehoord. Dis nie goed wat 10 jaar terug gebeur het nie. Kunstenaars nie 10 jaar terug 'n uur lank gebly net om te gesels met ondersteuners en met fans nie. Hulle het so 'n bietjie handtekeningkie uitgedeel en dan het hulle gewaai. Ja. Maar dis 'n ding en interessant om te sien daai kunstenaars maak jy opgang deesdae. Ja, nee, ek dink dis baie spesiaal as die aanhangers na die tyd bietjie wil gesels met jou, want as dit vir hulle was nie, sou jy nêrens gewees het nie. So ek love dit om bietjie terugvoer te kry van hulle af en net bietjie te gesels. Absoluut. Jy's ook 'n kranige golfer. Hoe gaan dit met die golf? Ek het lanklaas golf gespeel, maar my confidence is nogal hoog op die oomblik. Ek het 'n goeie ronde hierdie week gehad. So dit nee, dit gaan goed. Dis 'n game van confidence. Jy's doodreg. Jou selfvertroue is die ding. Daar's altyd daai een hou. Daai een hou waar jy terugdink. Jy vergeet van 'n ander daf een wat jy die grond. Ja, en die outfit is net so belangrik. If you look the part, O, okay, ek sien. ja, dan is Ja, jy dat is okay. outomaties twee minder. Okay, so jy's 'n aantrekker as dit kom by golf ook. Jy moet maar, yes. Weet jy die storie van 'n wit broek as jy golf speel? Ja. Hulle sê jy moet oppas as jy 'n wit broek aantrek, 'n lang broek as jy golf speel, want net die ouens wat regtig goed kan golf speel, trek wit broeke aan. Oh. Okay, nee, dis seker hoekom ek 'n lang wit broek het. Right. Hoor hierso, ons praat 'n bietjie oor die liedjie van jou. Hy word vandag vrygestel, né? Nee? Ja, hy is live. Is hy Jy kan live hom nou? luister, ja. Okay, waar kan mense hom aflaai? Nee, enige plek, waar ook al jy wil. Apple Music, YouTube, Spotify. Hy is oral. Hy is oral. Laat hy loop, laat hy loop. En die musiekvideo van Laat hy loop wat jy nou daai klere aan het, dit is later vandag. Wat? Ja, 12 uur vanmiddag. Dan kan julle sien hoekom ek so aangetrek is. Op YouTube of wat? Op YouTube, ja. Op YouTube. Okay, vertel ons oor Laat hy loop. Waaroor gaan dit? Wat was die inspirasie daar agter? Ja, so dis moeilik om te verduidelik wanneer iets loop. Maar byvoorbeeld groot ontbyt op 'n Vrydagoggend. Hy loop. Hey, Vyf bonuspunte, ja. Sien hulle. Vyf Jy weet bonuspunte. die eerste slukkie bier na 'n lang week. Hy loop nogal. Hoor hierso, wat se shows gaan jy doen? Is daar goedjies opgelaai in die vakansie? So ek vat bietjie 'n break. Na hierdie liedjie en dan vat ons hom weer volgende jaar aan. Okay. Okay, so, Ja. so jy hou eintlik vakansie. Jy is een van die min kunstenaars Ek wat hou eintlik vakansie. vakansie, ja. Wow. Dit ook doen. Hoorie, hoe gaan dit met jou gesondheid? Dit gaan baie goed. Nee, dankie dat jy vra. En nee, ek's baie geseënd dat ek niks permanente neeweffekte en nagevolge gehad het van my episode, my skrikmaak episode. So nee, ek het nou die dag met 'n pel gechat, die sê hy vir my: "O, so jy het net so dip gevang, maar jy's nou weer terug." En dit was my baie mooi. Nee, so alles is 100. Gee daai as jy so dip vang in die hospitale draai maak, gee dit jou so 'n bietjie perspektief oor balans in die lewe om te besef ja, mens moet werk en hard werk, maar jy kort ook daai bietjie rustyd en aftyd ook. Ja, definitief. En ek dink wat met my gebeur het, wys dit uit en uit. Ek het dalk 'n bietjie geoordoen en my lyf het gesê, "Wow, is dalk tyd om bietjie asem te haal." Okay. Ja. Wel, ons is bly jy's gesond waar jy sit en jy's gelukkig en dit gaan goed met jou. Ja, dankie. Dankbaar saam met jou daarvoor ook. Ryk, ons gaan jou 'n bietjie toets vanoggend om te sien hoe goed ken jy jou Kersliedjies. O, genade. Ja, ek Nou ja. weet, dit is Kersfees. Ons sosiale media vraag is vandag: wat is jou gunsteling Kersfeesliedjie? Wat is jou gunsteling Kersfeesliedjie? Yes, ek gaan nou 'n baie lelike antwoord gee, maar Ja? Ed Sheeran en Elton John het 'n Kersfeesliedjie uitgebring. Ja? En ek dink dit is my gunsteling ene. Wat sien is dit? Wie kan jy En ek weet mense wil nou graag hoor ek hou van die tradisionele Kersfeesliedjies. Maar iets van hierdie liedjie het my net gevang. Kyk, Jennifer Ek Google Google nou eers Sy Ed Google dadelik Ed Sheeran en Elton John se Kersfeesliedjie. Ja, hoe gaan die liedjie? Wel, jy weet dit is sing nie, maar wat? Ja, jy vra my nou vas, onthou Kersfees kom nou nog eers. As jy O, nou kom het vir jou nog? Ja, as jy Ons volgende is week gevra al het. kniediep in Hoe dit Kersfees. Ja, ek sê sien nie hier so is Merry al die- Christmas. Merry Okay, Christmas. Merry Christmas. Okay, ons gaan hom luister. Okay, goed. Luister hom. Maar hier gaan ons nou om te toets, maar ons gaan saam met jou speel om te kyk hoe goed ken ons ook ons Jy moet daar by die huis Kersliedjies. moet julle ook saam speel. Ons kyk. So die liedjie gaan begin en dan moet ons hom voltooi. Okay. Okay, gereed. Hier gaan ons vir die eerste Vir die een. eerste een. Dis baie maklik. Jy kan enig plek stop, ons sal weet. Dis die en Ek jy sien die liedjie gaan hulle gaan nou die hele tyd aan jou speel, hulle gaan nou nooit stop nie. Ek gaan dit nou stop. Word het liefde aan mense gereik. Dit is baie maklik. Nee, Ja, hy jy is het op 'n goeie noot begin. Ja, dit is hy liedjie, dis ons hy liedjie, ons hy laat toe dan. Okay, ek dink ons is reg. Okay, volgende ene. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere we go. Ek Nee. dink so. Ja. Everywhere you go. We you, ek sê we. Okay. Ek weet Weet jy hoe sukkel ons om haar te laat sing op deur hierdie die show? som Ek nie. het geweet hier's 'n twist aan hierdie game. Okay, hierdie ene, Ryk, hierdie ene is vir jou die volgende ene, Volgende is okay? joune. Hier gaan ons. Gee maar maklik een daar. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Ken die enetjie. Jingle bells swing and jingle bells ring. Ja? Jy het hom, Wat jy dink jy? het As jy hom, moet jy het hom, raai, jy as jy het moet raai wat kom volgende. Weer Jingle Bells. Ek het nie idee nie hoor. And blowing a bushel of Okay, natuurlijk. Blowing and blowing bushels Ja, of yes, fun. julle sit my nie op die spot so Ja, vroeg Okay, in die ons is op oggend. twee, ons is op twee. Okay, ek probeer te raai. Okay, Kom hier is die ons raai die volgende ene. Ah, Tannie Lorika. Ah, dis Stop hom maklik. net hier. Ek Jy weet wat die volgende een is. Skenk ons 'n Ja, sy ja, helder so. So Kersfees, Kersfees, yes, Ryk, okay, Het okay. hom, het Dis soos hom. as hy stop dan dink jy nee. Ja, Kan nie wees. ja, Dit maar kan nie nee, wees nie. maar Dit klink nou baie vreemd. Ja. Okay, laaste ene. Laaste een. Wat is dit? O, It's the most wonderful time of the year. Ek het nie 'n clue wat die volgende een is nie. Wat? Dun, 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 dun. Ja. Ek weet nie, dis ek ken nie die wysie. Niemand vir ons het nie. Nee idee nie. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. Jingle belling. Oh wow, okay. Hulle kom weg met alles. Voel ons is besig om te jingle bell. Ons belling. Ons jingle belling. The most wonderful time of the year. Okay, ek het nie daai geweet nie, maar jy was average gewees hier. Maar ons waardeer dat jy saam gespeel het. Jy kan nie vir die gaste sê hulle was average nie. Hy was nie great met die game nie, maar ons ook nie so. Ek sal hom bekend vat. Ek het Hier is die- definitief nie baie bygedra aan hierdie span. Nee, maar ek gaan wel sê jou musiek is nie average nie. So Dankie. dis wat saak Ja. maak, né? Dis die Ek belangrike. Well played, well played. Nou ja, so gepraat van die average, nie van 'n lekker tune. Nou gaan ons kyk na Laat Hy Loop. Hierdie video kom eintlik eers 12 uur uit, Ja, maar so hier hierdie is hy nou. Exclusive. Dankie Ryk dat jy 'n draai kom maak het. Hoorie, dankie vir julle. Nou maar daar sê, gaan hy. Laat Hy Loop van Ryk af.